Welkom by vandag se lesing oor regeringsstrukture. Ons sal ondersoek die verskille tussen unitêre en federale stelsels. Unitêre stelsels sentraliseer mag in 'n enkele nasionale regering met subnasionale entiteite wat beperkte autonomie het. In unitêre stelsels, wette en beleide is uniform oor die hele gebied. Voorbeelde sluit in Frankryk, Japan en die Verenigde Koninkryk. Federale stelsels, aan die ander kant, deel gesag tussen 'n sentrale regering en subnasionale entiteite soos state of provinsies. In federale stelsels het beide vlakke van regering hul eie gesagsfere, met sommige oorvleuelende verantwoordelikhede. Die verdeling van magte in federale stelsels word tipies in die grondwet vasgelê. Voorbeelde sluit in die Verenigde State, Kanada en Duitsland. Unitêre stelsels bevorder eenvormigheid in wette en beleide, terwyl federale stelsels laat toe vir diversiteit tussen subnasionale entiteite. In gevolgtrekking, unitêre en federale stelsels verteenwoordig verskillende bestuursbenaderings, met unitêre stelsels wat mag sentraal konsentreer en federale stelsels wat dit versprei. Dankie vir u aandag.